Goeiemôre geseëndes of goeiemiddag. Ek is Lorraine Botha, op my program Desepter hier op Sielskos en dit is 'n awesome voorreg om met julle te mag deel. Dat ek net nog 'n stem is wat praat vir die Here. Soos Johannes sê, ek is net 'n stem in die woestyn wat sê maak gereed, hy is op pad. Wow, is dit nie amazing nie? Ek wil graag met julle iets deel. Dis nou al 'n geruime tyd wat die Here met my praat dat ons moet terugkom na die woord van God toe. En laasweek het ek vir julle gesê, ek wil boek vir boek vat. En toe gee die Here vir my, ek moet na sy woorde gaan kyk. En ek weet nie of julle Bybels dit het nie, maar die woorde wat Jesus spreek is in rooi. En ek weet daar is Bybels wat dit nie meer het nie, maar ek is so bevoorreg dat myne dit nog het. En in hierdie tydperk wat ek dit kry dat ek moet meer terug gaan na die woorde van Jesus toe, kry ek 'n voice clip van iemand wat dit vir my aanstuur en soos julle agtergekom het laasweek het die Here gesê in 'n profetiese woord dat ons moet 'n bietjie begin stil bly en wag op die Here. En hierdie video kom toe net op die regte tyd na my toe. En in hierdie video praat hierdie vrou van hoe sy op haar sterfbed lê en hoe sy in Sheol beland. En sy is 'n kind van die Here. Sy is gedoop met die Gees van God. En sy vra vir die Here wat maak sy hier? Sy vra vir guns, sy vra genade. En ek kort dit net in. En sy lê in hierdie plek. En sy wonder wat maak sy hier. En sy beskryf hoe is Sheol. En op die einde van die dag praat die Here met haar. En hy sê vir haar, jy het onvergifnis in jou hart. Jy, en hy wys 6 persone. En daar is eintlik 7, maar 6 kan sy identifiseer wie sy moet vergewe. En sy sê, Here, maar hoe is dit moontlik? Hulle het my te na gekom. Hulle het teen my gesondig, hulle het my seer gemaak, hulle het my beïnvloed. Die Here sê, maar jy moet met hulle versoen, want as jy met hulle versoen, kan jy met my, wat die 7de persoon of God is, versoen. Want die woord sê, in Matteus 6, en excuse, ek het nou my plek hier verloor, Matteus 6, praat hy hiervan, net van hom toe gaan, sorry julle, kom ons gaan net gauw oor Matteus 6 vers 14, want as julle die mense hulle oortredinge vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe, maar as julle die mense hulle oortredinge nie vergewe nie, sal julle Vader julle oortredinge ook nie vergewe nie. Ons lees dit, en ons besef nie die warning achter dit nie. Die Here sê, as ons nie ons mense vergewe wat teen ons sondig nie, of teen ons oortree nie, kan hy ons nie vergewe nie. Nou vra ek julle die vraag, as ons dan nie vergewe nie, kan hy ons nie vergewe nie, wat word dan van my, as ek dan nou moet sterf? Wow, waar maak ek my oor? Definitief nie in die hemel nie. Want hy sê, dan kan ek jou nie vergewe nie. Wow, en dit het my laat besef, ons neem dinge so vanselfsprekend aan. Ons luister teaching op teaching op teaching op teaching. En ek sê nie, dit is verkeerd nie. Ek sê net, kom ons kom terug na die basis toe, na die fundamental things, foundational cornerstones, die goed wat die Here in ons lewe lê, wat ewigheidswaarde het. Want weet jy wat, dis 'n taktiek van die vyand om ons so besig te hou met teachings, met gesigte, met visioene, met woord. En ek sê nie, dis verkeerd nie. In the season, it's good. Prediker praat van dit. Daar's 'n tyd en 'n plek vir alles. Maar in hierdie tydperk wat ons nou is, doen ons introspeksie om te sien, waar staan ek in my verhouding teenoor Vader? En hierdie vrou praat en dit skud my fondasie. Want waarmee is ons besig? So
twee opnames terug, het die Here vir my met die woord wakker gemaakt van, waarmee is jy bezig, waarmee is die kerk bezig? En die opname van laas week, gee die Here hierdie profetiese woord van, raak stil, be still and wait upon the Lord. En hy begin met my praat uit Matteus uit, sy woorde, en hy sê, ek sal jou nie vergewe, as jy nie kan vergewe nie. En die vrou sê, sy sien hierdie sewe gesigte, maar die sewende een kan sy nie identifiseer nie. Sy sien hulle, en hierdie sê, maar as jy hulle vergewe, dan versoen jy met my. Wow! En ek is in my fondasie geskok. Ek sê, Here, kan ek die min mis deur iemand wat ek weet, wat iets teen my het, ek weet het, my gees weet het, my siel weet het, maar ons hoor nie dit nie, ons hoor nie die warnings uitkom nie, want ons wil gestreel word, ons wil profetiese woord ontvang, wat jou stig en bemoedig, by all means, maar die het ewigheid waarde, want jy kan die Here mis, want daar is een hemel, en daar is een hel, daar is nie een in between nie, ek het NG groot geword met alle liefde en respect, en ek het nooit geleer, van ek het nou die tyd om my dinge reg te maak, want as ek nou te sterwe kom, en ek gaan nie, ek is nie in Jesus nie, en ek het nie sy woorde nagekom nie, gaan ek om mis, ek gaan hel toe, ek gaan nie nog een kans kry in die doderij, om my saak reg te maak, want daar is in die woord staan dit nie, en baie gaan my dalk aanvul daar oor, maar dit was my ontmoeting, was in die hel gewees, 2004 het ek en Piet die Here ontmoet in die hel, en ek het daar besef, ek gaan nie na hierdie plek toe nie, en ek het die Here begin dien uit vrees uit, en ja, ons moet betek keer God gaan ontmoet uit vrees uit, want nou het ek respect vir God, en ek weet wie hy is, en ek worry nie wat mense van my sê of dink of voel nie, want ek is doodbang vir die hel gewees, maar ek het hom ontmoet met liefde, ek het hom ontmoet as 'n genadige God, en dit het my weer laat besef, toe die vrou daar lê, dit was genade, die Here het gesê, ek gaan jou nie vergewe nie, want jy wil nie vergewe nie, en hy kom in genade, met sy liefdevolle hart, en hy sê, asseblief, versoen net met hulle, vergewe hulle, spreek hulle vry, ons het die tegnologie vandag, al wat jy doen is te stuur een boodskap, en ek het self iemand gehad, ek het self mense gehad, ek het self pastore gehad, wat ek geweet het, het iets teen my, en ek moes onvergifnis gaan vraai, dit was nie makkelijk nie, want ek verdien dit dan nie, hulle het dit aan my gedoen, ek weet nie eens hoekom is jy kwaad vir my nie, maar weet jy wat, dis nie wat die Here my vra nie, hy sê, maar as julle die mense, hulle oortredinge vergewe, hulle oortreding teenoor my, dit wat hulle teenoor my gedoen het, moet ek vergewe, dan kan die Here my vergewe. Is dit nie 'n toets van humility nie, 'n toets van vernedering op die hoogste skaal nie? Wow, die Here wil jou nie verneder nie, hy wil jou op een plek kry om te besef, jy het om nodig, jy is, wow, hoe verneder moes Jesus gevoel het, as God self, om te kom, uit sy troon uit, as mens, om vir my en vir jou te kom sterf, is dit nie toets van humility nie, dan vraag jy vir my, ok, hoekom moet ek het doen, wow, want ek kan om mis, of jy glo daar is die hemel, of jy glo daar is die hel, of jy nie glo daar is die hemel of die hel nie, wow, ek liefers dis, die woord, glo, en besef, want as ek hom nie glo nie, is my kanse, 100%, dat ek my oog gaan oopmaak, in die verkeerde plek, en wat kan ek nou eindelijk verloor daardoor, om vergifnis te gaan vra? My trots breek, my self, my eie ek breek,
my pride breek, ja, dis waar die Here ons belê, want Jesus moes gesterf het, as die koning van die konings, en hy het daai vernederingstyd, of daai vernedering deurgegaan, om te sterf vir my en jou, hoeveel net te meer vir my en jou nie, hoekom kan ons dit nie doen nie, en dit het my net laat besef, die Here bring ons terug, na sy woord toe, ons is so besig met allerhande dinge, en ek sê dit is nie verkeerd nie, dit is goed, dit is baie goed, maar, wat het ewigheidswaarde vir jou? Waar gaan jy op eindig? Met al die teachings, met al die anointings, met al die woord, profetiese woord oor jou, alles, wat gaan dit aan jou doen? Wat het dit vir jou gedoen? Maar wat doen Jesus' woord vir jou? As Jesus direct met jou praat en sê, jy moet vergewe, anders gaan ek jou nie vergewe nie. En die konsekwens daarvan is, as jy nie vergeef nie, gaan ek jou nie vergeef nie. So jy kan nie na my toe kom nie. Jy gaan nie hemel toe gaan nie. Jy gaan hel toe gaan. Wow. Hoe baie keer hoor ons die waarheid. Want ons wil nie die waarheid mee geconfronteer word nie. Ons wil nie ons eie ek afsit nie. Ons wil nie ons pride voel, ek moet verneder, ek moet nou nederig wees nie, want wie daar buiten kan eerlik in die diepte van sy hart sê, hy het niemand wat teen hom iets het nie. Almal het iets. Wow, dis a toets of humility. So ek gaan met julle deel die woorde van Jesus en ons gaan ons aandag op hom stel, want as jy nou tot sterwe sou kom, dankie Here vir sy genade so groot, dankie Here vir sy genade so groot, dat hy ons nog 'n dag gee, nader aan sy koms, om dinge uit te sorteer. So hoor net weer, met sy woorde, wanneer hy praat, go back to the basics, en luister as die Vader met jou praat, luister as die woord met jou praat, luister as hy self met jou praat, maak al die ander stemme stil, al die ander dinge stil, en kom in verhouding, jy met hom, en hoor wat hy sê vir jou. Ek is net 'n messenger, net soos Johannes sê, ek is net 'n boodskapper, in die woestijn, wat sê, hy is op pad. Wow, is dit nie awesome nie? So ek bless julle, ek seën julle, tot die volgende keer, wees absoluut geseend, en word stil by die voete van Jesus. Hierdie is 'n awesome tydperk om te besef waarmee is jy besig. Waarmee is jy besig? Maak nie saak wie jy is nie, of hoe geleerd jy is nie. Waarmee is jy besig? Ek bless julle tot 'n volgende keer in Jesus se naam. Amen.